Dis Hannes Visser van die Oudtshoorn Courant, donderdag 3 januari. Ek is so 30 km buitekant Oudtshoorn op die Mosselbaai pad by die toneel van 'n botsing wat so wat 'n uur en 'n half gelede plaasgevind het. Ek was hele ruk op die toneel, maar jy was heeltyd mediese personeel en noodpersoneel gewees. Dit is ongelukkig 'n noodlottige ongeluk. Een passasier van hierdie Nissan Tida is hier op die toneel oorlede. So ver ek kan vaststel uit die bakkie wat hier voor my staan van die Oudtshoorn se kant af gekom. Hy het 'n karavaan gesleep toe die Nissan van voor af gekom het. Die bestuurder van die Nissan het beheer oor die Nissan verloor en die bakkie reg van voor af getref. Die karavaan het die bakkie agter getref, toe losgeruk en gerol tot daaronder waar op die oomblik staan. Die bestuurder van die Nissan is beseer. Sy is hospitaal toe en die passasier wat saam met haar was, 'n vroulike persoon, is op die toneel oorlede. Die toneel is op die oomblik nog afgesper terwyl hulle wag vir die polisie se forensiese en die forensiese eenheid om te kom. Die speerders moet nou kom voordat hierdie voertuie verwyder kan word.